Goeiedag aan almal. Ek is Luzaan van Vuuren van Swift. Ek is vandag hier saam met Ian Grobbelaar, wat vir Vleis Sentraal was. Hy was vandag die afslaer hier gewees. Ek wil net by oom weet, wat was vir oom 'n hoogtepunt en hoe het oom hierdie veiling vandag ervaar? Nee, dankie Luzaan. Ek dink dit was 'n baie goeie veiling. Hier was 'n paar hoogtepunte. Ons het 'n baie goeie bil, lot nommer 6 van Rufus Drakensbergers verkoop vir R250 000. En dan het ons weer 'n nuwe SA rekord op oop verse van Newman Broers opgestel. Vorige SA rekord was 60 000. Ons het hulle verkoop vir 62 000 vandag. En dan het Pikkie Kreer lot nommer 15 het hy net semen aangebied. Dit is verkoop vir R2000 'n strootjie, wat ook in die ras 'n nuwe SA rekord is. So ons is baie tevrede en baie opgewonde oor dit wat hier gebeur het. Hier was 'n uitsonderlike aanbod. Hier was regtig 'n goeie opkoms van mense en ja, ek dink in ag geneem was dit 'n goeie dag vir Drakensberg SA, hoor. En die toekoms lyk goed. Toekoms lyk definitief goed. Ek dink ons kan vorentoe uitsien na goeie veilings en goeie genetika. Weereens baie dankie vir oom se tyd en van Swift 2 se kant af ook. Ons waardeer dit baie. Dankie Lizaan, baie dankie vir julle ook Dankie. vir Swift 2. Baie dankie julle. Daar's